Watch me. Okay. Ek watch. Ek wens jy kon jou gesig sien toe Stefans ewe kordaat vir jou blaar. Kalm jou fasie. Vrou Dominee het amper haar melk weggeskrik. Jy sal nog gewoond raak aan sy dinge, niggie. Hy kan bietjie baldadig wees, maar 'n slimmer bokram kry jy nie. Hy kan tot 'n deur oopmaak. Wow. Stefans is vir ons soos 'n kind in die huis. Dis vir ons hartseer om hom te moet weggee. Hy is so 'n goed gemanierde bok. Kom nou, vrou Stefans kan nie 'n beter huis kry as die pastorie nie. Run that by me again. Ek het daai bok toegemaak in die yard. Hey, jy beter jou blomme toekamp. Ja, Stefans het 'n groot voorliefde vir stink Afrikaners. Dan beter Bram ver weg bly. We can't keep a bok here, no matter how talented he is. Ek en die tante trek ouer te huis toe en matrone sê daar's geen plek vir Stefans nie. Ja, moet hom net nie Lucerne voer nie. Laat hom vreeslik opblaas. En sy uitlaatkleppe werk nie meer so lekker nie. Great. A bok met erratic bowel movements. Sorry, no can do. Ai, as dit die geval is, dan moet julle maar slag en eet, niggie. What's up? Gert se pampoene stoot mooi. We've got ourselves a horny old goat, and Bulla and Lulu begin next week deal. I can't even believe I'm having this conversation. Wag tot die spul ander kan die rivier inval. Skeeloog Stef en sy agtertandbroers Jasper. Exactly how many people live in this dorp? Volgens die laaste sensus 603 siele. Methodiste en Zioniste uitgesluit. Jou nonsens. Wat maak hom fasies oor 'n gebokkie buite? It's a long, sick story. Oh, praat van lank, praat van siek. Jy moet hoor van die drama met Tersha. Waar's Gabriel? By die kerkkantoor, hy doen damage control. Sal nie voor donker terug wees nie. O ja, juffrou Kokemoer het gebel. Sy kom sien jou oor 10 minute. She'll have to find me first. Waarheen gaan mevrou nou? Somewhere private, somewhere quiet, with no interruptions. Wat doen ons as hier iemand kom kuier? Dan sê jy vir hulle, I'm slitting my wrists in the bathroom. Dink julle wat ek dink? Nee, ek's ordentlik. Daar's 'n baby op pad. Dink daaraan. Sy en Dominee is oornag getroud. Sy's buierig. Sy hardloop elke 5 minute badkamer toe. Jy reken. Ek het nie gedink die ou toppie het dit nog in hom nie. 'n Man is 'n bok en 'n bok is 'n bliksem. Sien? Boerbaas Worsmaker. You've got to be kidding me. Koper Koningin 1995. Dominee hou nie daarvan dat 'n mens en sy vrou so goed krap nie. Sy vrou hou ook nie daarvan nie. Kan ek help met iets? Ek wil jou maar net kom herinner aan volgende Vrydag se boekklub byeenkoms. Let me guess. Letty was head honcho. Ons bespreek Mara van Wyk se nuutste boek, Die Siege van Susara. Dis nie maklike leesstoffie. Jy moet net sê as jy hulp nodig het. Dis nie nodig, dankie. You're now in my territory. The human psyche? Ek lees koppe vir 'n lewe. Hoe nou? I'm a trained therapist. 'n Kopdokter. Yep. Dit alles met my oupa begin. Hy was 'n wit sangoma. Hey, dit arme dominee. Het jy die boek saamgebring? Nee, dis nog by die biblioteek. 'n Toordokter se klein kind bid jou aan. Ja. Jy ruik lekker. Gogga. Maar jy het gesê ek moet 'n meer romantiese troetelnaampie kry. And you came up with a gogga. Bingo, big boy. Maybe it's a burglar. Ag, jy sien die stad hierdie nie. Seker Abraham. In stilettos. Ek vra nie meer nie. Waar was ons? Hit me, Dominee. Stamp my weer en ek onthoring vir jou. Ja, ou Stefans is 'n bok vir sport. Hoe gaan dit met die movie? So. Ek soek nog iets exciting. Dan moet jy biblioteek toe. Dis 'n verskriklike geskinder oor mevrou wat glo vir Dominee beheks het met moetie wat sy by haar slams oupa gekry het. Bram sê nou net hy soek iets exciting vir sy movie. Jy moet my sien in 'n rooi pruik, fishnets vol struisvere en hoë hakke. Dit sal jou asem wegslaan. Ek glo jou. Patience, het jy my jeans gesien? Dis in die mandjie. Ek wou nog altyd in 'n movie gespeel het. Onthou jy daai een van die ou anties wat hulle klere uitgetrek het vir charity? Kan nie lekker wees as jou boobs in die pap hang nie. We're having bokballs for breakfast. Nee, dankie, ek het al geëet. Lyk nie vir my na designergate nie. That's it. I've had it. Sê vir Juffrou Kokemoer, sy wen. Bel jou pa. Nou. Bram! Wat het juffrou Kokemoer gewen? Daar's twee dinge wat 'n mens van die maan af kan sien. Die groot muur van China en die gat waar jou breins hoort te sit. Wat maak mevrou nou? What does it look like? I'm color coordinating my wardrobe. Ek loop, pak en sak. Sê vir Gabriel, I will send the divorce papers in the post. Ek sal 'n bottel koffie gaan koop. Wat? Mevrou kan nie loop nie. I thought you'd welcome it. As jy loop, trek juffrou Kokemoer in en ek vat eerder vir mevrou as vir haar. Gee, thanks. En jy maak vir Dominee gelukkig. You could have fooled me. Hy is getroud met mevrou Kerkkantoor. Wag nou, lief. Wag nou, my liefling, my skat. My koeks. My skilpad oortjie. You can't sweet talk me out of this, Gabriel. I've had it with this blommin' koekenaap woman and the ghost of Oorlealetti and the horny goat and this whole damn dorp. I heard your kidde discussing me. Die hele dorp skinner van my. Hulle het seker van iemand anders gepraat. Oh, really? Is daar nog 'n Delille in die dorp? Nog 'n Engelse Mary waarvan jy weet? Miskien moet ek Sondag preek oor verdraagsaamheid. Dit sal nie help. They can't stand me, Gabriel. This is never going to work. Maar jy gee nie so maklik op nie. Dis nie hoe ek jou ken nie. That's my point. Jy ken my nie. Ek ken jou nie. Ek ken nie hierdie mense, mense wat vir jou presents gee wat blaar. Dis 'n groot kompliment. Tamali is baie erg oor daai bok. Sy kon net sowel haar kind vir jou gegee het. Well, her child needs to be toilet trained. Have you seen the bokdrolle op die stoep? Patience! Bram! Middag dan, Betty. Nee, ek kom nie vandag of môre terug kerkkantoor toe nie. Laat asseblief vir almal weet, mevrou kan nie verder gemeentelede ontvang nie. Hulle kan haar Sondag na die diens sien. Goed, totsiens. Bram, sit daai bok op hok. Patience, gaan koop vir Delia 'n groot bottel koffie. Nou dadelik. Ja. Reg so, Dominee. I like this forceful side, my man. In kamer toe met jou. Toe! Best coffee I've had in days. First coffee I've had in days. Ek was vandag in Letty se naaldwerkkamer. Wat? Hoe die jal het daai bok losgekom, Bram? Ekskuus, Dominee, mevrou. Bram! Loop deur! Ek hoop nie jy gee om dat ek daarin gegaan het. Nee, dis jou huis ook. Myne en 603 gemeentelede. Ek weet dis 'n groot aanpassing. I'll get used to it. Even that smelly old goat. Toe maar ek sal ontslaa raak van wie dit ook al is. 5 minute, dan kom haal ek jou. I'll be the one with no clothes on. Goeie genade. Daai bok is Lucy vir homself. Ek sal betaal vir die droogskoonmaakrekening. Watter rekening? Suster. Jammer, Dominee. Dis net ek was in my lewe nog nooit so verneder nie. Behalwe vir die keer toe my aanstaande met die spysenier se broer weggeloop het. Suster? As Dominee nie omgee nie, Wil ek net gou die modderloop afwas. As Sarie Skinderbek my so sien, dan praat die hele dorp môre oor die spulse bok wat die ou jong nooit gestoot het. Suster. Elke keer wat ek hier verby die pastorie verbyloop, dan kyk hy bokka pater vir my of ek sy mater is of iets. Wag, kalmeer nou, juffrou Kokemoer. Vertel vir my presies wat het gebeur. Ek was toevallig hier buite. Ek kry toe 'n klip in my skoen. En net toe ek so vooroor buk, toe bars hy Satan deur die heining en bok se kind stoot my hier van agteraf wat ek met my gesig so in die modder ploeg. Dominee, as die gemeente hiervan moet hoor. Dit sal net tussen ons twee bly. Dit is 'n belofte. Dankie, Dominee. And cut. Yes, dis exciting.